Getsemane se ligbrug, geskryf en gelees deur Margaret Bennett. Die laaste lig het eerste lig geword. Bloed en sweet, onverdiend gestort. Sy spore, martelende lendene omgord. Was Vader se hand dan veel te kort? Waak saam my, my tyd is hier. Loop een enkie verder. Och, hierdie pyn is duur. Bid saam my, waarom slaap jy in die uur? Hy staan broos teen sy Vader se lydensmuur. Sien die flikker fakkels kom. Judas argewaan soen hard teen hom. Afgekapte oor genees, toch steeds stom. Geboei met haatvoete en harte alom. O olyfboom wat ewigheidstrane ween, selfs die skepping het geweet, hy is die een. Toe houd sy kruis ondersteuning verleen, was seun van Vader ontneem. Groot was oorwinning se lag, toe Getsemane uitbundig prag. Sy voete het opgestaan, 3 dae gewag, aan hom al die heerlikheid en almagtige mag. Die laaste lig het eerste nuut geword, die bloed gedruppel en sweet vir ons gestort. Sy liggaam was met ewige lewe omgord, versoening vir sondes het hemel geword. Getsemane, jou olyfboom lig het verwyder van God die sonde wig. Dankbaar kan ek hande hoog oplig, selfs dood moes voor volmaaktheid swig. Hier bou die koning sy volmaakte finale brug en eis sy kinders 1-1 terug. Dankie vir die kruis.